Hierdie week op Misboere Glans sluit Bok van Blerk by Philip Venter aan om meer oor eierboerdery te leer. Op die plaas waar ek groot geworden het ons baie dubbeldoor eiers gekry. Dubbeldoore kom meer in jou jonger hoender voor. So jong hoender wat in produksie begin lê dan sal sy ewes skielik sal haar 'n klomp groot eiers wees en dis gewoonlik ons dubbeldoore. Dis so 'n week, 2 weke sy lê. Dat jy weet al jou groot eiers in daai hok gaan dubbeldoore wees. Met trots aangebied deur Laveld Agrochem.